Goed, graad 8, hierdie is een baie, baie belangrike les. Toonlere, of dan in Engels scales, dit is waar uit alle muziek bestaan. So, julle moet nou mooi luister en as julle nie verstaan nie, moet julle asseblief vir my laat weet. En kyk die video oor en oor, dan gaan julle dit ook beter verstaan en doen die oefeninge. Nou, eerste, wat is een toonleer? Een toonleer bestaan uit 7 note. Die naam van die toonleer vertel vir jou op wat een noot jy moet begin. Dit wil sê, as hulle vir jou sê, skryf een toonleer in C, dan beteken dit, jy gaan begin op C. As hulle sê, die toonleer is in D majeur, dan beteken dit, jy moet op D begin, of op G. Dit hang regtig af wat die toonleer het is, maar baie belangrik. Die toonleer se naam sê vir jou op wat een noot jy begin, so waar begin jy skryf? Toonleer is baie belangrik, want alle muziek word daarop gebou. As jy gaan kyk na die muziek wat jy speel, sal jy orals, iwer sal jy toonleer kry, of jy gaan die akkoord kry waaruit dit gevorm is. Die toonleer vorm die akkoorde en 'n akkoord lyk so. So dis 'n klomp note wat boop mekaar gesit is, so dit maak, dan is dit nie net een nootjie of een klankie wat jy hoor nie, maar 'n trosklanke wat jy hoor. Waaruit bestaan 'n toonleer? Toonlere bestaan uit heeltone en halftone. Dis hoekom ons eerst die oefening gehad het, dat jy kan verstaan wat is 'n heeltoon en 'n halftoon. Of, soos in jy oefenboeke is, omdat dit Engels is, 'n whole tone en semitones. Jy kry ook dan nou majeur en mineur toonlere, as jy nou mooi onthou, toe ons toets geskryf het in maart, het ek vir julle 'n akkoord gespeel, en toe het ek vir julle gesê, sê vir my, is dit 'n gelukkige akkoord of 'n hartseer akkoord, happy of sad. Wat ek gedoen het, is ek het 'n majeur akkoord of 'n mineur akkoord gespeel. En 'n majeur akkoord of 'n majeur toonleer klink dan baie gelukkig, en 'n mineur toonleer klink dan baie hartseer. Goed. Nou, die halftone, heeltone, ek het nou gauw die klaviertjie hier vir julle gesit, so dat julle kan sien wat, ek gaan vinnig net weer deurgaan, wat is 'n heeltoon? 'N heeltoon is as ek 2 note het, en daar is ietsiekie tussenin. So tussen C en D is dit 'n heeltoon, want daar is ietsiekie tussenin, 'n ander nootjie tussenin. As ek gaan van C na die swart nootjie direk bo, wat nou net so regs bo hom is, dan is dit 'n halftoon, want daar is nou niks tussen daai 2 note nie. As ek gaan kyk na E en F, dan is dit 'n halftoon, 'n semitoon, want sien, E en F is teen mekaar, hier is niks tussen in nie, so dit is 'n halftoon. 'N heeltoon sal wees as jy van die E afgaan na die F kruis toe, wat 'n halftoon hoër is as F. So van E na F kruis is 'n heeltoon, want hier is iets tussenin. Maar tussen E en F is dit 'n halftoon. Gaan nou vir julle verduidelik, hoekom is dit belangrik dat jy weet waar is die halftone en waar is die heeltone. Ons gaan nog steeds aan met waaruit bestaan 'n toonleer. 'N toonleer bestaan uit 'n heeltoon, nog 'n heeltoon, dan 'n halftoon, weer 'n heeltoon, 'n heeltoon, 'n heeltoon en dan 'n halftoon. Nou, dit lyk 'n bietjie vreemd, nou het ek vir julle hierdie bygesit. Die eerste noot en die 8ste noot is presies dieselfde, want as julle onthou, die heel begin het vir julle gesê, toonleer bestaan uit 7 note. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sien julle? So, 1 en 8 is dieselfde noot. So as jy C majeur byvoorbeeld het, sal die eerste noot en die 8ste noot al 2 'n C wees. Die note tussenin is dan die res. So dis C, D, E, F, G, A, B, C. Okay. Kan julle sien ek hierdie nootjies opgeskryf, want hierdie is nou 'n opgaande toonleer. Ek het gesê, nou net vir julle, tussen E en F is dit 'n halftoon. Kyk hierso. Hierso is E, daar is F, dit is 'n halftoon. Goed, 'n toonleer, daar is die halftoon daar. So, jy gaan elke keer as jy toonleer skryf, gaan jy tussen 3 en 4 en 7 en 8, gaan jy 'n bogie maak om te sê, ek weet, hierdie is 'n halftoon.
Toonlere kan dan nou op of afgaande wees. Ek het dit nou net vir julle gesê. So, as jy afgaan, dan trek jy dit, dan gaan jy nou net weer anders om. Dit beteken, 8 en 1 bly dieselfde. Die halftone is daar tussen die 8 en die 7 en die 4 en die 3. Hoekom ek hierdie afgaande vir julle wys? Want mense is geneig om dan nou te tel 1, 2, 3, 4, 5. Wat verkeerd is, want jy begin mos nou eindelijk teruggaan. So jy moet begin by 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En die halftone bly tussen 3 en 4 en 7 en 8. Ok, nou, hoe lyk 'n toonleer as ek hom nou moet skryf, as ek nou my teorie moet skryf? Dit lyk so. Hierdie is nou vir julle C majeur. Nou kom ons gaan kyk of ons die halftone kan sien. C, D, E, F, G, A, B, C. Daar is dit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ek het vir julle gesê, 1 en 8 is die selfde noot. Julle kan sien is die selfde noot, want daar is die C en daar een is die C. Dan is die halftone, ek het hulle vir julle rooi gemaakt, tussen 3 en 4 en 7 en 8. Kom ons gaan kyk. C na D, dis die heeltone. Van D na E, is ook een heeltoon. Tussen E en F is een halftoon, so daai is een halftoon. Tussen F en G is weer een heeltoon, want daar is iets tussenin. Tussen G en A is een heeltoon, want daar is iets tussenin. Tussen A en B is dit een heeltoon, want daar is iets tussenin. En daar is my volgende boogie, tussen 7 en 8, want B en C is weer een halftoon. Ons gaan nou nog een toon hier kyk. Na G majeur. Nou, ewe skielik, as jy gaan kyk hierso na die F en die G. Tussen F en G, nee, dit moet nou 7 en 8 wees. F en G is 'n heeltoon. Dis nie 'n halftoon nie. En dit moet nou halftoon wees. Wat doen jy om tussen F en G dan nou te maak dat dit 'n halftoon is? Jy verhoog die F met 'n halftoon. Dan gaan hy na F kruis toe. Dan tussen F kruis en G is dit definitief 'n halftoon. Daarom dat daar 'n kruis geskryf word daar by die G. Daar is jou halftone. OK. Nou, hoe gaan jy nou onthou waar moet jy kruise skryf of waar moet jy molle skryf? Daarvoor gebruik ons hierdie. F, C, G, D, A, E en B. Hulle bly altyd in hierdie volgorde. Nou, hoe gaan jy dit onthou? Nog een keer, nog een rympie. Onthou jylle, ons het nou al rympies vir die G-sleutel, vir die lijntjies. Elke goeie boer drink Fanta en die spasies is spel vuis. Die linkerhandse sleutel of die bassleutel kan jy nou sê, gaan bere die fiets asseblief, groot bobbejaandans fliks alleen. Goeie boere drink Fanta altyd, dit is net wat jou geese is. En dan die spasies in die bassleutel is all cows eat grass. Jy onthou al daar rympies. Nou hier by die toonleer het ons nog rympies. So dis die derde, of nie, kom ons sê, dis 1, 2, 3, 4. Dit is die vijfde rympie wat jylle moet ken. Dit is belangrik vir enige ou wat theorie doen, om hierdie vijf rympies te ken. Jylle moet, as ek jylle in die middel van die nacht wakker maak, hierdie rympie kan opsê. En dit is die rympie. Father Charles goes down and ends battle. Nou, aan die heel begin, onthou jylle het ek vir jylle gesê, bestaan muziek eindelijk net uit 7 note. So, wat het ons hier? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ons het al 7 die note wat jy muziek kan kry. A, B, C, D, E, F en G. Maar as jylle in hierdie volgorde sit, dan gaan hulle vir jou help om te sê, wat kruis of wat mol moet jy by wat toonleer sit, om die halftone wat ek jylle nou net van verduidelik het, te kan kry. Ok, nou ek gaan vir julle nou verduidelik, hoe gebruik jy hierdie rympie om te onthou wat moet jy doen? Ok, so daar is ons rympie nou skoon, ek het vir julle hier rechts onder in die hoek, het ek vir julle nou die rympie neerskryf, Father Charles goes down in ends battle, daar is ons staan net die letters. Nou, as ek bijvoorbeeld wil weet wat 'n kruise toonleer het, dan lees ek hierdie rympie van links na rechts. Maar, as ek wil weet wat in molle 'n toonleer het, dan lees ek die rympie van rechts na links. Dan gaan ek sê, battle ends and down goes. Oepsie, daar maak ek een fout, daar druk ek op my muis, excuse. Battle ends and down goes Charles' father. Ok,
Nou gaan ek vir julle verduidelik hoe gaan jy dit uitwerk of jy nou moet van links na rechts moet lees of van rechts na links, watter het kruise en watter het molle. Ons gaan nou eerst kyk na G Meyer. Sien julle G is nou skoon, daar staan nie een kruis voor hom nie, daar staan nie een mol voor hom nie. Wat beteken ons gaan van links na rechts lees? Luister mooi wat ek sê. As daar niks voor, saam met hierdie letters staan wat ek hier sien nie, soos die G nou, dan lees ek van links na rechts wat beteken hierdie toonleer gaan kruise hê. Ok, so ons wil kyk wat het G. Wat ons doen, ons vat die ruimpie, ons kry die G, ons trek die een lettertjie voor die G dood en alles wat voor hierdie doodgetrekte lettertjie is, wat op hierdie stadium dan nou nie die F is, is dan kruise in daar die toonleer. Dus het G Meyer een kruis en dit is F kruis. Kom ons gaan kyk na D Meyer. Kyk, hier is ons ruimpie, Father Charles goes down and ends battle. Ons wil weet watter toonsoort het D. Watter kruise. Watse toonsoort tekens moet jy gebruik in D? Wat doen ons? Ons trek die enetjie voor die D dood. Wat is dan nou oor wat oop is? Die F en die C. Dit wil sê, D Meyer het twee kruise. Hy het die F kruis en hy het die C kruis. Goed. Nou gaan ons kyk na nog ene, net vir 'n voorbeeld. Ek wil weet, wat se kruise sal E Meyer hê? Ek weet onmiddellik uit kruise, hoekom? Want dis niks aan die E nie, dit is net die E wat daar staan. Ok, daar is E. Wat doen ons? Ons trek die A wat dan nou voor die E staan dood. So watter kruise het E Meyer? Hy het somme 4, F, C, G en D kruis. Ok, nou gaan ons kyk na E mol. Nou ewe skielik is daar ietsiekie wat by die E staan. Dit wil sê die mol. Wat nou beteken, ek moet nou van rechts na links lees. So, wat gebeur? E mol, hoe werk ek dit nou uit? Jy gaan enetjie voor en toe na die A en dan alles terug is molle. Dit beteken, E mol het a B mol, E mol en A mol. Goed, dit is net een verduideliking vir julle, hoe julle moet die molle lees, maar hierdie jaar gaan julle, of wel tot so nog 'n rukkie, gaan julle nog nie E mol Meyer hoef te ken nie, maar ek wil julle net verduidelik dat as daar iets vooraan staan saam met die letter, die letter wat daar is, soos 'n mol, dan beteken dit jy moet van rechts na links gaan. As daar niks vooraan is nie, soos wat ons gehad het by die vorige ene, dan beteken dit jy gaan werk met kruise. Maar nou moet jy met molle werk, nou kom jy van rechts na links. Goed. Maar daar is twee speciale toonlede. Eerste ene is C Meyer. Hoekom is C Meyer speciaal? Hy het geen kruis of mol nie. F Meyer is die ander ene. Hy het een mol en dit is 'n B mol. F Meyer het een mol en dit is 'n B mol. Nou hoekom maak dit hom speciaal? Want ek het vir jou gesê, as daar iets vooraan by daai letter staan, soos 'n E mol, dan beteken dit jy moet gaan en van rechts na links begin lees. Maar al die ander tone met molle in die toonleer se naam moet 'n mol in nie, maar F Meyer het nie 'n mol in nie, maar hy het 'n B mol in die toonleer. Nou gaan ons die toonleer skryf, dat julle kan sien hoe lyk dit as ons toonleer skryf. Ok, die eerste ene wat ons gaan skryf, hier sal staan, C Meyer ascending, wat beteken in Afrikaans, C Meyer opgaande, ascending, daar A sê vir my up, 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 nee? Goed, wat moet ons eerste onthou? Ons is in C, so wat is ons eerste noot? Ons eerste noot is 'n C. Nou gaan ons trapsgewys met die leertjie op en op en op en op en op en op gaan, tot ons dan nou by die agste noot kom, wat dan nou weer 'n C is. So daar is 1, D is 2, E is 3, F is 4, G is 5, A is 6, B is 7, en dan kom ons weer by die C wat 8 is.
Maar nou is ons tweede leer nie klaar nie, want ons moet nou gaan kyk, waar is die half tone, nee, die semitones. Nou, ek het 'n klaviertjie neergesit, so dat julle kan sien, daar is die C, daar is C, nee. Dan die volgende ene is D, daar is die D. Dan kom E en F. E en F, oeh, sien julle, hierso is 'n half tone, want hierdie twee kies is teen mekaar. Kom, ons gaan kyk of dit 3 en 4 is. 1, 2, 3 en 4, dis reg. So ons maak 'n boogie daar om te sê, hier is ons half toon. Waar het ons gesê is die ander half toon? Is in 7 en 8, kom ons gaan kyk. So dis 1, 2, 3, 4, 5, dis in F en G. F en G, nee, daar is ons ietsiekie tussenin, so dit is 'n heel toon. Dis in G en A, G en A, definitief nie, want daar is die heel toon tussenin. A en B, ja, daar is ietsiekie tussenin, so daar is die heel toon. Is in B en C. Daar is B, daar is C. Oeh, sien julle, daar is ons weer ons ander half toon. En dit is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. Daar is ons C majeur toondeur. So lyk C majeur toondeur. Nou goed, nou moet ons dit ook kan afgaande, descending. Descending beteken down, hè? Moet ons dit kan skryf. So, nou wat gebeur nou? Ons kan nou nie weer onder begin nie. Ons gaan nou by die 8ste noot begin. Beteken ons gaan by daai C begin daar. So ons skryf die C, dan sit D, A, G, F, E, D en C. Wat moet ons dan nou nog onthou? Ons moet die halftone insit. Onthou nou, nou kan jy nie begin 1, 2, 3 en 4 nie, want tussen A en G is dit die heeltoon, dis definitief nie halftoon nie. Jy moet bly 8 en 7, 6, 5, 4 en 3, 2, 1. Daar C majeur afgaande of descending. Ok, nou gaan ons nog 'n toon deurskryf. Ons gaan nou G majeur skryf. Nou onthou nou, C majeur was die spesiale ene. Hy het nie toonsoortekens. Dit beteken ons hoef nie 'n kruis of 'n mol by te sit nie. Maar G het definitief 'n kruis of 'n mol. Nou gaan ons gaan na ons rympie kyk. Father Charles goes down and ends battle. Wat het ek gesê? Ons gaan naar die G toe, daar is G, ok. Die noot voor hom, trek ons dood, en wat bly oor? F. Ok, so daar moet ons nou onthou, ons moet iets met F doen. Kom, ons gaan skryf die toon weer. G, A, B, C, D, E, F. En G. Nou, ons moet iets met F doen. Hoekom moet ons iets met F doen? Want as jy hier op die klavier gaan kyk, tussen F en G is dit die heel toon. Maar hier is ons nou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. Dit beteken ons het hier een half toon nodig. En wat moet ons doen om half toon te maak? Ons moet nou daai F, een F kruis maak, dan is hier een half toon. Ok, daarom het G maar hier een F kruis. En nou moet ons die halftone insit, 1, 2, 3 en 4, 5, 6, 7 en 8. Nou gaan ons weer G majeur afgaande of descending skryf. Dit beteken ons begin by die 8ste noot en ons gaan afgaan. Ok, G, F, E, D, C, B, A, G. Ons moet onthou, ons moet 'n half toon hê tussen hierdie twee. En as ons na ons rypie gaan kyk, moet ons onthou, ons moet 'n F kruis hê. So ons skryf die F kruis en ons maak die half toon tussen 7 en 8 en dan ook tussen 3 en 4. Daar's G majeur. Ek wag net so 'n oomblik dat julle mooi kyk hoe lyk dit. Goed. Nou wat ons moet doen is ons moet nou ook probeer om D majeur te skryf. Ok. Nou moet ons gaga mooi ding, D majeur, daar is ons rympie, Father Charles goes down and ends battle, daar is D, wat moet ons doen? Ons moet die enekie voor hom doodtrek, ok, as ons die enekie voor hom doodtrek, wat bly oor? F en C, so ons moet met F en C iets doen, kom ons gaan kyk, hoekom moet ons iets met F en C doen? Daar is D, 1, 2, 3, 4, wat kom tussen 3 en 4? Dit moet een half toon wees, nee, een semitone. Kom ons gaan kyk, tussen F en G, daar is definitief nie een semitone daar nie, dis een heel toon. Wat moet ons dan doen? Ons moet hom op laat gaan dat hy een kruis moet wees, nee. Ons gaan dit nou doen, dat ons eers die toon leer klaarskryf. Dis hoekom
daar een kruis moet kom daar. A, B, C en D. Ok, ek het ook gesê, ons moet kyk wat moet ons by die C doen. Tussen C en D, daar is een swart noot tussen in, so dit is een heel toon. So wat moet ons doen met die C? Ons moet om een kruis maak om dit half toon te maak. Ok, so ons maak een F kruis daar om daai half toon te maak en ons maak daar die half toontjie en daar moet ons een C kruis gee sodat ons daar die half toon het. 1, 2, 3 en 4, 5, 6, 7, 8. Father Charles goes down. Ok, ons het een D, ons maak die G dood, ons moet een F kruis en een C kruis hê. Nou moet ons om afgaan en skryf, dit beteken ons begin by die agste noot, ons begin by die boonste D, so ons skryf hom D, C, B, A, G, F, E en D. Wat het ons nodig? Ons het een kruis nodig, een F-kruis en een C-kruis. Ons maak gaga die F-kruis en die C-kruis en ons sit die halftone in. Die wijs dat die halftone is 1, 2, 3 en 4, 5, 6, 7 en 8. Goed. Nou kom ons by F-majeur. Want F-majeur is die ander ene wat besonder is. Hy het een mol, al het hy nie een mol in sy naam nie. Okay? En wat is sy mol? Nee, die eerste eniekie, die battle, die B. Kom ons gaan kyk, hoekom moet hy een B-mol in hê? Skryf gaan die toon weer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Soos F, G, A, B, C, D, E, F. So, ok, 1, 2, 3 en 4. 3 en 4 moet een half toon wees, nee, een semitoon. Ok, nou my blokkies daar maak het ook veel moeilik om te sien, so ek gaan hier naar die laar op taaf toe. F, G, A, B. A, B, dit moet daai is een half toon. Nee, dit is nie. Wat moet ek maak dat is in A en B een half toon kan kom? Ek maak die B een half toon laar. Nou, wat doen jy as jy laar gaan? Dan moet dit een mol raak. So, daar sit ek dan een mol. Dan kan ek my 3 en 4 semitoon daar sit. Dan waar is die ander half toon? Dit is in 7 en 8. Nee, so 3 en 4, 5, 6, 7 en 8. Dit is in E en F. Dit is in E en F is dit sommer easy peasy, ne? Want daar so is een half toon tussen E en F. So, ons hoef niks daar doen nie. Ons kan hier die half toon aanwijs. Nou afgaan en lyk weer precies dieselfde. Ons begin op die agste noot. F, E, D, C, B, A, G, F. Wat het F maar hier? Uit die B-mol. O, wacht, daar maak ek nou eerst die tussen 7 en 8 die semitoon. Daar so is hy. En ons kan daar so die ander half toon maak. Ok, dit is hoe F maar hier lyk. Goed, nou hoe skryf ek, as jylle nou gaan kyk in jylle Eric Taylor boek, dan wys hulle daar vir jou, hoe moet jy, as hulle bijvoorbeeld, hulle geef jou nie die toonsoort teken, daar is so, dan sê hulle vir jou, jy moet nou die toonsoort teken skryf. Dit wil sê, jy moet skryf wat er kruise of wat er molle het hierdie toonleer. Nou sê maar jy het niks, so hy sê lekkers en die makkelijks om te skryf, jy los hom net so oop. Sien julle, hy lyk net so. Nou kom ons kyk na die volgende ene. Ek het geen majeurs in vele dag gaan neersit. So, dit is nou ook een baie belangrike ding. Dit is een reël wat jy moet onthou in theorie. Die kruis of die mol, wat ook al jy moet skryf, kom altyd, as jy die toonsoort tekens vooraan skryf, by die G-sleutel of by die bas-sleutel, kom het altyd op die selfde plek. So, die F-kruis kom altyd, as jy die G-sleutel het, altyd op die heel boonste lijntjie, want daar is ook een F, ne? Elke goeie, ach man, daarin, sorry, elke goeie boer drink Fanta, daar F daar, daar so maak jy die kruis. Kom ons kyk hier by die bassleutel. Gaan bere die fiets, die vierde lijntjie is een F, daarom kom die kruis daar, asjeblief. Ok, nou kom ons gaan kyk na die, sien jy, eerste kom die F kruis, daar sy is elke keer op die selfde plek. En wat het D maar hier? Father Charles goes down and ends battle. Ons gaan naar die D toe. Ons trek voor die D die C dood wat voor die D staan. En dan is daar die C en die F. Father Charles, ons trek die G dood wat voor die D staan. Die F en die C is daar. Nou sit ons F, want hy het die F kruis en hy het die C kruis. F kruis en C kruis. Hierdie patroontjies is baie belangrik. Dan het ons nog net F-majeur wat jylle nou moet ken,
En F maar het mos nou die B-mol en hy kom in die G-setel daar op die derde lijntje. Elke goeie boer, dis een B, daar kom hy, die mol. En hier by die basletel gaan bere. Die B is die tweede lijntje, so die mol kom daar. Ek het nogal gesikkel om die mol daar in te kry. Dis ook om het amper lyk asof hy in die tweede spasie is. Asseblief, hy is eindelijk op die tweede lijntje. Sy boepie moet mooi boer oor die tweede lijntje loop. My PowerPoint wou net nie mooi daar sit nie. Goed. Oké, julle, dit is nou toonlere. So dit is nie 'n baie maklike ding nie, maar ek is seker en ek glo ons het dit nou baie mooi deurgetrap en verduidelik. Julle kan nou gaan kyk op bladsy 16 in julle Eric Tyler boek. Is daar toonlere wat julle dan moet die toonsoorttekens insit? Dit wil sê, jy moet vir my insit, is daar 'n B-mol of 'n F-kruis of 'n F-kruis en 'n C-kruis of wat ook al wat daar ingevul moet word, en dan moet jy die halftone gaan aandui. Dan is daar ook op dieselfde bladsy, is daar dan precies wat ek vir julle hier gewys het, hulle gee vir jou die toonsoorttekens, hulle gee vir jou die boonste deel, hulle gee nie vir jou hierdie nie, die C majeur of G majeur of D majeur of so nie, jy moet dan gaan invul daar, hierdie is F majeur of hierdie is G majeur. Skryf die rympie vir julle neer, Father Charles Goes Down and Ends Battle, dat julle dit dan nou kan verstaan. Ek gaan ook vir julle hierdie PowerPoint stuur, as julle dit kan sien, dat julle dit dan nou ook kan hê, maar dit is ook in julle boeke. Dan, op die bladsy 17 van die Eric Tyler boek, ons het nou bladsy 16 klaar deurgehardloop, dan sê hulle vir jou, jy moet sê, is dit 'n G-sleutel of 'n F-sleutel, en dan moet jy ook die toonsoorttekens, by die G-sleutel of die F-sleutel, soos wat ek het hier het, moet jy dit dan nou by gaan invul. Kyk asseblief of jy dit vir my kan doen. Dan gaan ek vir jy 'n volgende videoetjie maak om vir jy te verduidelik hoe moet jy oefening 5 op bladsy 17 doen. Oké, sterkte graad 8, ek mis jy baie hoor.